Dag en mamma my leer om Afrikaans te lees met Juffrou Andri se Graad R Afrikaans boekie. Graad R because we are beginning at the beginning. Ek kan Afrikaans verstaan en praat, maar ek kan dit net nie lees nie. Ons gaan hierdie woordjies eers tackle. Lees vir mamma daai. Muis, Nee, maar jy kyk die prentjie, jou skelm. Die prentjie so toe hou. Otter, ring, Ring is ring, Engels. Ring, twyfel, ken nie, Tafel. Vis, worm, kwis, Koos. Koos is 'n oom. Hoender, donkie, emmer. Kyk na die groen appel. Kyk die bruin beer. Hi Bo, hoekom moet ek jou SMS in Engels? Kyk die grys donkie. Seun, ek sê jou, ek SMS jou nie meer in Engels nie. Kom hier, jy, jou skelm. Ek SMS, ek gaan hom nie meer SMS in Engels nie. Van nou af is dit net in Afrikaans. Kyk die se movies worm. Slijmerige wurm. Johnny. Johnny is langer as Kang. Kung Fu Panda. Sê vir ons wat jy dink beteken karnallie. 'n Hond. Dan soos wat mamma vir jou sê, jou ou skelm, jou ou karnallie. Poenankies. No idea. Wild guess. Bananas. Bananas. Ja, jy is oulik en jy is fraai. So dit is jou Afrikaanse lesie vir vandag. Ek dink jy het actually baie goed gedoen. Ek dink jy kan baie trots wees op jouself. Dankie, Juffrou Andri, vir die groetjies. Let me know what you guys think about my Afrikaans reading. Soos ek gister vir julle gesê het, gaan kyk haar website. Ek sit vir julle alles in die caption. Sy doen opvoedkundige hulpbronne vir graad R tot graad 7, werkboeke, aanvullende werk, assesserings, klaskamer dekor. Sy het so baie goed op haar website. Perfek vir onderwysers wat nou moet terug aan die 13de en vir ouers wat ekstra goedjies benodig vir hulle kinders wat dalk sou sukkel in 'n sekere area. Toe julle daai is wie Handrey se Afrikaanse les nommer 1 done and dusted. Goodbye.